Goeiemôre. Dis Dinsdag en ek hoop dat dit met jou goed gaan. Nou, kom ek vertel jou gou iets. Daar by ons huis het ons een van hierdie grand fancy printers. Dit is een van daai printers wat met Wi-Fi werk. So wanneer ek iets op my selfoon kry wat ek wil print, dan kan ek dit connect, as ek die Engels mag gebruik, met my printer en dan print hy dit sonder 'n kabel, sonder 'n draad, sonder enigiets. Print hy hom baie lekker. En dit gebeur baie kere dat ek iets op my foon het wat belangrik is en wat geprint moet word en dan kan ek net gou na die printer toe loop, net hom connect en daar gaan hy. Maar gisteraand wil ek 'n paar goed print. 'n Paar goed wat op my selfoon is. Dis nie op die rekenaar of op die laptop nie, dis op my selfoon. En probeer ek als in my vermoë om my selfoon so ver te kry om te connect met die printer. Niks wil gebeur nie. Ek sukkel, sit hom aan, sit hom af, soek hier, soek daar en niks wil gebeur nie. Na 'n lang ruk roep ek my vrou Ilse en vra sy moet my gou-gou kom help. En binne 'n japtrap, binne 'n oomblik het sy die fout gekry, het my selfoon geconnect met die printer en kan ek alles wat ek wil print, print. Wat wil ek vanmôre vir jou sê? Yster slyp yster. Die Bybel sê dat ek en jy soos vriende het nodig het wat mekaar kan help. Ek onthou die mooi verhaal van Moses. Moses se arms het moeg geword en die Here stuur vir hom Aaron en Hur om sy arms omhoog te hou. Partykeer sukkel ek om te connect. Ons sukkel om kontak te maak met die Here. Dis asof daar iets fout is en ons net nie so ver kom om by die Here uit te kom nie. En dan het ons vriende nodig. Mense wat saam met ons kan bid. Mense wat vir ons help intree. Mense wat ons help sodat ons daardeur kan kom. Vanmôre se boodskap is baie eenvoudig. Ek en jy kan in hierdie lewe nie alleen operate nie. Ons het mense nodig. Ons het mense en vriende nodig wat saam met ons die pad gaan loop. Christene, medegelowiges wat saam met ons kan bid, saam met ons kan intree en kan help dat ek en jy kan connect daar waar dit nodig is. Ja, jy sê dalk vanmôre ons het nie almal 'n Aaron en 'n Hur nie, maar kyk 'n bietjie rond. Die Here het iemand op jou pad gestuur. Iemand gestuur wat jou hande omhoog kan hou en wat jou gaan help deur jou moeilike tye. En al wat jy moet doen is om te sê help, en so gou as wat jy dit uitroep, gaan daar iemand wees wat jou gaan help. Die Bybel sê moenie dieselfde juk trek as die ongelowiges nie. Nee, dit wil ons nie doen nie. Ons soek geestelike vriende, geestelike mentors wat ons kan ophelp. En as jy nie so 'n vriend het nie, dan wil ek hê jy moet bid en vra Here, help my. Stuur vir my iemand op my pad wat saam met my kan bid, wat saam met my die Bybel kan bestudeer, wat saam met my tyd met U kan spandeer, om saam met my te vas en my te help na hoër hoogtes toe. Ek en jy kan in hierdie wêreld nie alleen operate nie. Here, baie dankie vir mense wat U op ons pad stuur om ons te help om te connect daar waar dit nodig is met U, sodat ons kan doen dit wat ons moet doen. Amen.